Goeiedag almal, ons gesels hierdie week oor die beloftes van die Here. En vandag, my krag is in jou. Dis een van die wonderlike beloftes van die Here. En een ding is verseker, die Here is altyd gewillig om sy krag tot jou beskikking te stel om elke aanval van die vyand nie dit te weerstaan nie, maar ook om die vyand te verslaan. Ons menslike krag is maar uiters beperk, want wanneer dit kom by die aanvalle van die bose magte van Satan, dan skiet ons baie ver tekort. Die Bybel leer ons van 'n paar manne wat besef het, die Here alleen kan my nou help. Te midde van al die gevare en ontbederinge wat Paulus in sy lewe ervaar, roep hy uit in Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Dawid verkeer in lewensgevaar. Sy seun Absalom wil hom dood hê en hy moet vlug vir sy lewe, maar hy roep uit en sê in Psalm 3 vers 4: Maar U Here is 'n skild wat my beskud, my eer en die een wat my hoof ophef. Moses lei die volk droogvoets deur die Skelfsee en die hele Egiptiese leer verdrink. Moses en die volk sing toe hierdie lied, Eksodus 15 vers 2. Die Here is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem, die God van my vader, hom sal ek verhef. Josua moet die volk deur die Jordaan neem om die beloofde land, wat op daardie stadium sterk weermagte gehad het en versterkte stede gehad het, en hy moet dit gaan verower. En die Here praat met hom daar in Josua 1 vers 2 en 3, hy sê, my knegt Moses is dood, maak jou dan nou klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk, na die land wat ek aan die kinders van Israel sal gee. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het. Luister net wat sê die Here verder aan Josua daar in hoofstuk 1 vers 5 en 6. Niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Wees sterk en vol moed. Gideon slaan vreesbevange sy koring uit in die parskuit om dit te beveilig teen die Midianiete. En die Here ontmoet hom daar en hy sê vir hom, Rigters 6 vers 12, die Here is met jou, dapper held, vers 14, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel. En dan, Jesus beloof aan elkeen van ons die volgende in Lukas 10 vers 19, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. Jy weet, die Here gaan nie jou geveg vir jou veg nie. Maar die oomblik wanneer jy jouself beklee met die belofte van sy krag in jou en dan opstaan teen die vyand, is hy saam met jou in daardie geveg. Jakobus 4 vers 7. Onderwerp, hupotasso, organiseer jouself onder die heerskappy van God. Plaas jouself onder sy rangorde en dan weerstaan dan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Die belofte van die Here aan jou vandag is, maak nie saak wat die aanval van die vyand teen jou is nie, staan vas. Wees nie bevrees nie, want my krag is in jou. Luister bietjie daarna 1 Petrus 5 vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel oprol soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind. Rigters 6 vers 12. Die Here is met jou, dapper held, en vers 14. Gaan in hierdie krag van jou en veg. Dankie vir die krag in ons, o Here. Amen.